Goeiemôre. Ek is vanoggend vroeg wakker om te kom bid hier by die kerk. Die kerk is maandag en vrydagoggende vroeg oop om te bid. Maar ek wil herinner aan die skrif 2 Tessalonisense 3 vers 3. Vers 2 sê Paulus, ek bid dat die Here se julle sal bewaar van bose mense en die boosheid. En in hierdie wêreld is daar 'n boosheid. Jy's alleen by jouself, dan skiet die duiwel vurige pyle op jou af en daar's 'n geveg hier binne in jou kop. Jy's alleen wanneer jy versoekings kry. Maar dan kry jy bose mense wat teen jou is, 'n bose mense wat jou kwaad wil doen in hierdie wêreld. En ons bid dat die Here jou sal bewaar. Maar vers 3 sê iets baie belangrik, dat God is getrou, so hy los jou nie, hy slymer of hy slaap nie, dat God is met jou, hy is getrou, hy versterk jou en hy bewaar jou van die bose. En dis my gebed, dat God jou sal versterk en jou sal bewaar van die bose. Nou daai versterk beteken dat hy jou sal vertroos as daar skade teen jou gedoen is. Versterk hom om te kan vergewe, versterk hom nee te kan sê, versterk hom te sê, maar ek kan hierdie hanteer. En die duiwel wil so maklik vir jou lieg en sê, ek kan nie meer nie, ek gee tou op, weet dis verby met my, ek kan hierdie nie meer hanteer nie. En dan het die duiwel jou waar hy jou wil hê. Nou ek wil jou iets lees, Efesiërs 6, dan praat hy van die wapenrusting. Efesiërs 6 vers 10. Hy sê, as Christene moet julle in hierdie lewe sterk staan, maar julle kan dit alleen doen as julle naby aan die Here bly. Hy is sterk en daarom kan hy julle sterk maak. Hier is die boodskap Bybel. Hy is sterk, daarom kan hy julle sterk maak. Maar wat wil God hê? God wil hê jy moet in hierdie wêreld sterk wees, sterk staan. God het nie slap Christen nie, kinders van die Here wat bang is nie. Jy weet, ons het daai sê ding altyd, my ma het nie bang kinders grootgemaak nie. Nou as kind van die Here, God het nie bang kinders nie. Die gees wat hy binne in jou gegee het, is nie 'n gees van vreesagtigheid nie, maar van krag, liefde en selfbeheersing. Krag om nee te sê, selfbeheersing om nee te sê, om die regte ding te doen. Liefde, as God dit nie in jou werk nie, gaan jy sukkel om ander mense lief te hê. Maar God werk dit hier binne in jou, want hy wil hê jy moet sterk staan. So, neem 'n besluit en sê, God is in my, die Heilige Gees is in my. Hy is sterk en hy sal my versterk. En dan sê jy vir jouself, ek neem 'n besluit. Ek sal sterk staan en weet dat die Here met jou is. Kom ek bid vir jou. Vader, ek bid vir elkeen wat na my luister, dat hulle sal weet, U bewaar hulle, U beskerm hulle, U versterk hulle en U goedheid en U guns is oor hulle. Dankie Here dat U hulle help en dankie dat U hulle sterk maak omdat U sterk is. U bewaar hulle van die bose, U bewaar hulle van bose mense. Maar vandag, dat hulle vandag sal ervaar dat die sterkte van God oor my is. In U naam. Amen. Dankie dat jy luister. Jy is 'n great blessing.